your story, write your story. Write your story, write your story. Kan ik jou vrouw om aan een story te denken wat jou diep geraakt heeft, wat jou hart gegrijpt heeft, wat jou beweegt heeft? Wie dan nou wel begin vandaag met een reis door een van die opwindendste stories in die Bijbel? En ik weet voor baie mense gaan opwindend in Bijbel niet samen nie, tot die story jou hart grijpt. En ik is zo blij. Jy het vandaag ingeklik, want ons begin vandaag met die reis. Goeiedag. Ik hoop jy blij ingeklik, en daarvoor wil ik vinnig een paar reisreëlings vir jou deurgee. Moet nie ver by die vensters uitleen nie, is gevaarlike dier nie, dis nie so reis nie. Maar dis nogal snaaks, nee, as oorseese toeriste hier by ons aansluit, en ons hoor die stories wat hulle gehoor het, en hulle kom sien dan dat dinge anders is, verrassend anders. En vrienden, ek denk, dis deel van wat met mij en jou gaan gebeuren als ons deur die boek van Handelinge reis, dat ons gaan ontdek, dinge is verrassend anders. En ek kan vir jou sê uit my eie lewe uit, dat my reis deur hierdie boek het my gebring by 'n beter besef van waar oor alles gaan. Ek vertrou dat dit met jou ook gaan gebeur. Dat je iets van ons wereld beter gaan verstaan, meer sin gaan maken van ons wereld, meer sin gaan maken van jouw leven in hierdie wereld. In onze reis, door die boek der Handelinge. Nou oké, rechtig, een paar reisreelings. Als je nog niet ons reisvideo gekyk het nie, ons reisreeling video, dus op ons YouTube kanaal is 10 minuten en het gaan veel mooi verduidelik alles wat je kan doen om deel te nemen aan die reis. Want die reis is meer als net een zondag belevenis, dat is ander elemente ook. En dan vir vandag, vir hierdie belevenis, moet jy twee dinge onthou. Die eerste ene, ons reis deur 'n story. Die enigste rede hoekom ons deur die story kan reis, is omdat daar mense was, wat reg aan die begin van hierdie story, die story vertel het. Vind dit is baie duidelik. Dokter Lukas skryf die story van Handelinge. Hy self word eers in die helfte van Handelinge deel van die story. Maar hy kan die eerste helfte skryf. Hoekom? Want die story is vertel, en dis wat ons gaan doen. Ons gaan vandaag in hierdie deel van die reis, gaan ons die story leer ken, deur dit te vertel, en het gaan groot van wees. Maar omdat dit een story is, en omdat dit vertel is, moet ons vraag, hoekom? En die rede is, Jesus. Vrienden, die story in Handelinge is net vertel, omdat het gezien is als deel van die story van Jezus. En omdat dit die story van Jezus is, wil ik vandaag voor onze kaars aansteek en ons gaan op hierdie manier die reis begin. Een kaars is voor ons een symbool van Godse teenwoordigheid. Die vertel van die story van Jezus, staan in een lang traditie, ons noemen die Oud Testament, een lang traditie waar mensen die stories van God vertel het om hom te aanbid, want dis mos hoe jy iemand kan prijs ook. Jy vertel wat hy gedoen het, die wonderlijke dinge. Mensen die stories van God en van Jezus vertel om hom te aanbid. Daarom gaan ons die kaars aansteek. Ons gaan hierdie story luister en vertel en aanbidding. En wat mensen gevind het, reg van die begin af, toe hulle die story van Jezus vertel, het hy hulle ontmoet in die vertel van daardie story. Want die story van Jezus, die story van Handelinge, is nog aan die gang. Jezus lewe en dis hoekom hulle sy story vertel het. En hy ontmoet ons deur dat ons die story vertel. So ek gaan vir ons die kaars aansteek, ons gaan saam bid en dan gaan ons in aanbidding die story luister. En daarna gaan ons die story oorvertel, want dit was van die begin af deel van ons geloof, deel van wat het beteken het om Jesus te volg. Ek steek vir ons die kaars aan. Kom ons bid saam. Here Jesus, U is gister die deel van U lewe waaroor hierdie story gaan. Vandaag die deel van die story wat nog aan die gang is, en tot in ewigheid diezelfde. Terwijl ons nou naar die story luister, help ons om te onthou en te leer
Help ons om hierdie story in aanbidding vir u te vertel en daarna te luister. Help ons om u te ontmoet in hierdie story. Dankie vir alles wat u begin het en wat u nog steeds aan die doen is. In die naam van Jesus. Vrienden, kan ik jou uitnooi om net so in aanbidding te blijven. Jy kan jou oë selfs toehou. En dan gaan ons nou luister na die story van Jesus, die begin van die verhaal van Handelinge. En ons gaan elke week die story een naam gee, en omdat hierdie die begin is, noem ons dit sommer een goeie begin. Ek wil jou uitnooi om so te luister, dat jy nou self die story kan oorvertel. So gebruik jou verbeelding, gebruik jou sintuie, en kom ons luister ook in aanbidding. Een goeie begin. Vir 40 dae nadat Jesus uit die doodheid opgestaan het, het hy aan mense wat hy uitverkies het, gewys dat hy regtig lewe. Hy het deur die Heilige Gees vir hulle opdragte gegee, en hy het met hulle gepraat oor die koninkryk van God. Hierdie mense is apostels genoem. Op een keer, terwyl hulle saam was en geëet het, het Jesus vir hulle gesê, julle moet nie uit Jerusalem uit weggaan nie. Wacht totdat julle die geskenk ontvang het wat die Vader beloof het. Onthou julle, Johannes het met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word binnen een paar dae. Op een ander keer, toe hulle by mekaar was, het die apostels vir Jesus gevra, is dit nou die tyd wat u die koninkryk vir Israel gaan oprig? Jesus het hulle geantwoord, julle gaan nie die tye ken wat die Vader in sy mag bepaal het nie, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees julle val, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, Judea, Samaria en tot in die verste dele van die wêreld. Nadat Jesus hierdie dinge gesê het, is hy voor hulle oë in die hemel ingeneem. Daar het 'n wolk gekom en hulle kon hom nie meer sien nie. En terwyl hulle so na die hemel staar, staan daar twee manne met wit klere langs hulle en sê vir hulle, waarom staar julle so na die hemel? Hierdie Jesus, wat voor julle in die hemel ingeneem is, sal net so terugkom. Amen. So vriende, dit is dan die hoor van die story. Nou gaan ons het vertel, want dis wat die eerste disciples gedoen het. Hulle die story van Jesus leer ken, deur dit te vertel. Nou ek en jy gaan nou nie vir mekaar lekker hier die skerm dit kan oorvertel, maar ons gaan elke week een online groepie hê, wat gaan vertel, en ek wil jou nou uitnooi. Moet nie vir ons lachie, lach saam met ons, want ons ontdek weer die kuns van discipelskap, om die story van Jesus te leer ken, deur dit oor te vertel. En vriende, terwyl ons vertel, wil ek jou uitnooi. Kyk of jy die spasies kan invul. Terwyl jy lag, vertel jy self saam, want die ken van die verhaal gebeur wanneer ons dit ook kan vertel. Dit was 40 dae gewees, Jesus moes op kreatiewe maniere gedink het, hoe hy vir mense, is nou sy disippels of vir al die mense, gaan wys, Iemand wat vir Misha wil help? Wat was hulle? Morris? Okay, ek gaan vir hulle op kreatieve manier moet hy nou vir hulle wys hoe hy te werk gaan gaan, ja nie? Okay, wie wil help? Vir 40 dae het Jesus, wat het hy gedoen in hy 40 dae? Opdragte gegee. Opdragte gegee, hoe het hy die opdragte gegee? Is hy disciples? Vir die apostels? Nee, hoe het hy die opdragte gegee? Of is nogal iets baie spesifieks? Hulle gaan nie net met water gedoop word nie, maar die Heilige Gees. Hy het hulle deur die Heilige Gees opdragte gegee, nee. Deur die Heilige Gees opdragte gegee. Vir 40 dae en toe, waaroor het die opdragte gegaan? Oor die Godse koningskap. Oor Godse koninkryk. Koninkryk van God?
En toen hy vir hulle gesê, hulle moet, toen hy vir hulle gesê, maar hulle moet in Israel bly, tot hulle die belofte kry. Kan wie wil vir my sy help? In Jerusalem bly? In Jerusalem bly. En dis toe wat hulle vra, is dit nou die tyd? Is dit nou die tyd? Ja. Wat? Dat God van een kruis gaan kom, dat hulle, ja. Dat hulle het vir Israel gaan maak. Nee, was dit nie, reis nie van wat gaan maak? En wat sê hy toe? Wat antwoord hy? Jylle sal krag ontvang. Wanneer die, ja. Jylle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees jylle volg. Yes, en jylle sal my getuies wees. Ja. Ja, in Jerusalem en nog plekke en die uithoeke van die wereld. Oké. Dat was Judea en Samaria ook geweest. Ja. Dat is hy mis, ja. Ja. Maar wat het hy net voor die stukkie gesê? Jylle sal krag ontvang. Dit wat hy gesê het? Die versie is so bekend, allemaal is net soos van ons gaan wom. Okay. Toe hy klaar dit gesê het, en die 40 dae voorbij is, wat gebeur toe? Toe het hy voor hulle oe, soos opgevaar jy. Verdwijn. Ja. Toe is hulle twee manne in wit. Hy verdwijn en toe is hulle twee manne in wit, en toe vraag hulle die vraag, wat staar hulle so op na die hemel? Jesus sal terugkom net toe hy gegaan. Maar hoe kan hy nou verdwijn het as die story oor hom gaan? hy het verdwijn nie, hulle het gedink hy het verdwijn. So vriende, dit was die oorvertel, dis ons die story leer ken, dis wat disciples van Jesus doen, hulle ken sy story deur te luister en te vertel, en ek hoop het was vir jou ook van, het was vir ons groot pret gewees, soos jy gesien het. Die tweede deel van ons aanlynreis is waar ons in die story inklim, en vra hoe werk die story. Nou, voor ons dit doen, wil ek jou eers nooi om aan 'n liedjie deel te neem. 4 jaar terug het daar volgelinge van Jesus vanuit verskillende agtergronde, van baie charismaties tot Rooms-Katoliek, van professore in teologie tot musikante, ek weet nou nie hoekom ek so gewys het nie, saamgekom om liedjies te skryf. Hulle word genoem The Potter's Gate, en dit is so 'n aanbiddingsprojek. Die eerste tema van hulle album wat hulle in 2017 uitgegee het, was werk, Godse werk, ons werk. En soos min ander liedere, het hierdie liedere my gehelp om te connect met die story van Jesus en dit wat hy nou aan die doen is en hoe ek deel is van die story. So ek wil nooi, jy ken hierdie liedjie, Father Let Your Kingdom Come. Sing het saam, neer dit saam, oordink dit saam, neem deel aan Father Let Your Kingdom Come. May the works of my hands bring you joy.
Wat 'n great liedjie. Father, let your kingdom come. You make all things new in places we don't choose. Vriende, ek hoop dat jy jou gehelp om te connect met die story van Jesus. In die eerste deel van ons online reis gaan ons altyd die story beter leer ken deur te luister en oor te vertel. Die tweede deel gaan ons in die story inklim. Hoe werk die story? Kom ons kyk 'n bietjie. Lukas skryf Handelinge 1 vers 1 tot 11 as 'n inleiding en dis die deel waaruit vandag se story gekom het. 'N Goeie begin. Die inleiding gee al die temas vir waaroor die res van die story gaan. Met ander woorde, al die temas hier, die story van daai tema, gaan jy sien ontvou in die res van die story. Wat is hierdie temas? Die eerste een is baie duidelik en ons het al 'n bietjie aangeraak. Dit gaan oor Jesus. Die enigste rede hoekom Lukas hierdie story kon skryf, is omdat dit vertel is. En die enigste rede hoekom dit vertel is, is omdat dit oor Jesus gaan. Jesus se disippels het sy stories vertel. Dis hoe Lukas sy eerste boek geskryf het, en hy begin die boek met die woorde. Beste Theophilus, die eerste boek wat ek geskryf het, het gegaan oor wat Jesus begin doen en leer het. Met ander woorde, die tweede boek gaan oor wat Jesus nog steeds doen en leer. Vriende, ek dink dis baie belangrik om so te dink oor hierdie story, want ek hoor hoe baie mense oor Jesus praat. As iemand wat iets kom klaarmaak 2000 jaar terug, hy dit kom klaarmaak en nou doen hy nie eintlik iets nie, hy wag dan nou tot hy terugkom. En dis nie hoe Lukas die story vertel nie. Jesus het nie net iets kom klaarmaak nie, hy het iets kom begin. Hy het iets kom doen en leer en hy het dit begin doen en nou gaan hy daarmee aan. Dis die eerste tema, die story gaan oor Jesus. En net daarna lei Lukas die tweede tema aan. Met hierdie woorde, hy het deur die Heilige Gees vir hulle opdragte gegee. Dink gou saam met my, hier staan Jesus, fisies by mense, sit by mense, eet saam met mense, maar Lukas sê, hy gee deur die Heilige Gees opdragte. Dis bietjie vreemd, is dit nie? Ander woorde wat Lukas sê, oral in die res van die story, waar ons van die Heilige Gees hoor, en ons gaan baie van hom hoor, moet ons aan Jesus dink. Dis hoe Jesus nou aangaan met wat hy begin het, deur die Heilige Gees. Baie belangrike tema. En waarmee gaan Jesus aan? Derde tema. Hy het met hulle gepraat oor die Koninkryk van God. Waaroor het hy in die eerste boek met hulle gepraat? Wat het hy kom doen? Hy het gepraat oor die Koninkryk van God. Hoe eindig Handelinge? Dis hoe dit begin. Hoe eindig jy, en ek gaan nie die story vir jou bederf nie, ek beloof, maar luister gou na die laaste versie. Terwyl hy, ek sê nie wie dit is nie, terwyl hy die Koninkryk van God gepreek, en dit beteken aangekondig het, en onderrig gegee het aangaande die Here Jesus Christus. Here en Christus is koninklike titels. Die story begin met die Koninkryk van God, eindig met die Koninkryk van God. Dis waaroor die story gaan. Dis die derde tema. Die vierde tema moet ons miskien so bietjie ons koppe om probeer kry. Jesus sê net daarna, julle het gehoor van Johannes se doop, onthou julle? Die Vader gaan julle nou doop met die Heilige Gees. Waaroor gaan hierdie tema? Nou Johannes, as jy nou terugdink, het by die Jordaanrivier Israeliete gedoop wat tot bekering gekom het. Hoekom moes hulle tot bekering kom? Want hulle was nie meer by die Here nie. Hulle het 'n ander koers ingeslaan. En daar waar Israel uit die woestyn in die beloofde land ingekom het, die Jordaan, daar roep Johannes weer vir Israel terug na die Here toe, eindelik terug na hulle eie story toe. En sê, julle kan nie dink, omdat julle uit Abraham se bloedlyn uitkom, julle is outomaties kinders van God nie. God kan uit hierdie klippe uit, dit uit die mag, om kinders vir homself te maak. Nee, julle gaan tot bekering moet kom. En dan het hy hulle gedoop. So met ander woorde, Johannes se doop het gewys wie van hierdie Israeliete is eintlik gereed vir God se koninkryk om te kom. Dit was Johannes se woorde. Wie was God se volk? Dis die story van Handelinge. Wie is nou God se volk? Wie is die familie van die Vader? En wat Jesus sê, die Vader gaan nou self wys wie sy familie. Hy gaan vir hulle doop met die Heilige Gees. So dis 'n tema. Dwars die Handelinge, die story van wie is die familie van die Vader? Die volgende tema is 'n moeilike een vir my en jou. En ek wil jou uitnooi na die dagstukkies toe. Die dagstukkies van maandag tot vrydag gaan hierdie tema 'n bietjie verder uitpak. Maar hierdie tema het te doen met die hoop
van Israël. Hoor wat vraag die apostels, nadat Jesus gepraat het oor die koninkryk en gepraat het oor die volk van God, vraag hulle hom, is dit nou die tyd dat u die koninkryk vir Israël gaan oprig? Gelukkig vraag hulle, hulle het geleer, hulle neem nie meer net aan nie, hulle het nie meer net vooropgestelde idees nie, hulle vraag nou maar eerder. Ek en jy het vooropgestelde idees. Ek denk meeste van ons, as ons dink vooruit, wat zou Jezus antwoord as hulle vraag, gaan u nou die koninkryk vir Israël oprig? Sal ons denk Jezus antwoord, nee, julle mis nog steeds die bus. En dis nie wat hy sê nie, hoor wat sê hy? Dis nie vir julle gegee om die tye te ken nie. Dan word hy sê nie nee nie, ne? En dan sê hy, julle sal krag ontvang, as die Heilige Gees julle vul, en julle sal my getuies wees, nie net in Israël nie, maar tot in die uithoeke van die wereld. En vrienden, dis hoe Lukas die boek, die story deel. Die eerste deel gaan oor Jesus in Israël, die tweede deel gaan oor Jesus in die wereld. Waar oor gaan hierdie thema? En ons gaan dit uitpak in die dagstukkies, en die story gaan vir ons wys. Maar hierdie thema gaan oor die hoop van Israël, en hoe word dit vervul? Hoe kom dit nou in vervulling? Al die beloftes, al die profetieë. Hoe lyk dit as dit nou vervul word in die story van Jesus? Dis 'n thema. Hoe word die hoop van Israël vervul? En dan 'n laaste thema. As hierdie manne in wit klere by die disippels staan en vir hulle sê, hoekom kyk julle? Hierdie Jesus wat in die hemel ingeneem is sal net so terugkom. Dan is hierdie 'n story van hemel. En ons het nou net gehoor, aarde, die verste dele van die wereld. En vriende, ek het nou al baie gesê, dat hierdie story een geweldige impak op my gemaakt het. En ek denk een van die groot redes, hoekom ek die story altyd anders gehoor het, is omdat ek nie die story van hemel en aarde in die story van die Bybel geken het. Kom ek verduidelik wat ek bedoel. Hoe ek die story van Handelinge altyd gehoor het, is as Jesus in die hemel ingaan, is hy nou weg van die aarde. Hy is weg. Hy het nie meer iets te doen met die aarde nie. As ek die story van die Heilige Gees in Handelinge lees, hoe ek het altyd gehoor het, is die tyd van Jesus, wat hy nou moes doen, is nou klaar. Nou sit die groot woord wat mense gebruik, die dispensasie van die Heilige Gees. Wat ek gehoor het, toe ek altyd Handelinge gelees het, en ander boeke in die Bybel, die Koninkryk van God is die Koninkryk van die Hemel. Dis waarna ek gaan as ek dood gaan. En vriende, al die dinge het ek op die manier gehoor, want ek het nie geweet, dat in die Bybel is die story van hemel en aarde, dis hoe die story ons begin, een story van twee dele van Godse skepping wat met mekaar te doen het. As Jesus in die hemel is, gaan die story nog steeds oor hom, want die hemel het met die aarde te doen en die aarde met die hemel. As God die Heilige Gees gee, gaan hierdie story nog steeds oor Jesus, want die hemel het te doen met die aarde en die aarde met die hemel. As Jesus leer oor die Koninkryk van God, al is hy nou in die hemel, dan gaan die story oor die Koninkryk van God nie omdat ons hemel toe gaan nie, maar omdat dit is wat hier op die aarde gebeur, want die hemel het te doen met die aarde. Eindelijk is die hele story van Handelinge, die story van hoe dit lyk, as die lewe van die hemel die aarde begin vul, as God se hemelse koninkryk hier op aarde kom, dis hoe dit lyk. En vriende, wat ek ontdek het, deur hierdie story, en later gesien het, maar dit is die hele Bybel vol, is, dit is die story wat die Jode geken het, want hulle het groot geword met die tempel. Die tempel was vir hulle die plek, waar hemel en aarde verbind het, en daar het God se heerlikheid gewoon. En dis die story wat ons gaan sien in Handelinge. Daar is nou 'n nuwe tempel. God woon weer hier op aarde in sy heerlikheid. Maar dis nie meer 'n gebou in Jerusalem nie. Dis 'n nuwe tempel. Hierdie tempel sprei uit oor die wêreld en die lewe van die hemel begin die aarde vul. Dit is die 6 temas. Dit is die story wat ons gaan sien ontvou. Die story gaan oor Jesus. Die story gaan oor Jesus deur die Heilige Gees. Die story gaan oor die Koninkryk van God. Die story gaan oor wees die familie van die Vader. Die story gaan oor die hoop van Israël en hoe lyk dit as dit vervul word. Die story gaan oor hemel en aarde en God se tempel. Dit is die story waarin ek en jy leef
want die manne in wit het gesê, hy kom terug. Hy het nog nie. Daai story is aan die gang. Dis die story waarin ek en jy leef. En vir ons om net 'n gedagte oor die derde deel van ons aanlyn reis te sê, leef dan nou die story verder. Wil ek jou eers uitnooi om na 'n liedjie te luister en dan sluit ons af met 'n laaste gedagte. They say you're the king of everything, the one who taught the wind to sing, the source of the rhythm my heart keeps beating. They say you can give the blind their sight, and you can bring the dead to life. You can be the hope my soul's been seeking. I wanna tell you now that I believe it. I wanna tell you now that I believe it. I do. You can make me new. Oh, I'm an empty page, I'm an open book. Write your story on my heart, come on and make your mark. Author of my hope, maker of the stars, let me be your work of art. Won't you write your story on my heart? Write your story, write your story. Write your story, write your story. My life, I know it's never really been mine, so do with it whatever you like. I don't know what your plan is, but I know it's good. I wanna tell you now that I believe in, I wanna tell you now that I believe in you. So do what you do. Write your story on my heart, come on and make your mark. Author of my hope, maker of the stars, let me be your work of art. Won't you write your story on my heart? Write your story, write your story. Write your story, write your story. You've done in me, and when the music fades, I want my life to say, hey, hey. I let you write your story, write your story, write your story, write your story. I'm an empty page, I'm an open book, write your story. Write your story on my heart. Kan ek jou uitnooi om daai woorde naby te hou? Terwyl ons dan praat oor die laaste deel van ons aanlyn reis. Die dele is: ken die story, hoe werk die story, leef die story verder. Want hierdie story is nog aan die gang. Ons het nou net gesê, Jesus het nog nie teruggekom nie. Die story van Jesus is nog aan die gang en ek en jy leef hierdie story verder. En vir hierdie week wil ek jou uitnooi om oor een gedagte te dink. Het jy al gesien, as ons in iets groots ingaan, iets waaroor ons opgewonde is, sê nou maar 'n nuwe werk, of sê nou jy trou, of jy kry kind, of wat ook al, groot ding wat in jou lewe, 'n groot nuwe fase, dan het ons allemaal verwagtinge, nê? En as dinge dan nie uitwerk, soos ons gedink het nie, is ons baie keer diep teleurgestel. En baie keer was die probleem nie die werk, of die trou, of die kind kry nie, dit was ons verwagtinge. Vriende, wat doen ons as ons teleurgesteld is? Ons maak ons harte toe, want ons kry seer as ons teleurstelling beleef. Nou, hier is wat ek wil, uitnooi, dat jy hieroor dink. As jy nou hoor, die story gaan oor Jesus, deur die Heilige Gees, God se Koninkryk,
die familie van die Vader, die hoop van Israël wat vervul word, die leven van die hemel wat die aarde vul. Wat de prentjies kom bij jou op? Hoe denk jy sal het lyk? En dan lees jy Handelinge. Dis hoe dit lyk. Dis hoe dit lyk. En hoekom is dit belangrijk? Ek hoor hoe baie keer mense praat oor hulle geloof as iets waar hulle teleurgestel is. Ons lees die groot story van Jesus en die Heilige Gees en die Koninkryk en dan sukkel ons om te bid. En wat doen ons? Ons diskwalificeer onszelf. Ons denk ons is nie deel van die story nie. Of ons hoor die story gaan oor Jesus en Godse Koninkryk en die Heilige Gees en die lewe van die hemel wat die aarde vul. En dan kyk ons na die wereld en dan lyk het nie of die story aan die gebeur is nie. Dit is. Die story van Jesus is aan die gebeur. En dis die story wat ek en jy verder moet leef. Maar asseblief, moet nie jou hart toemaak, as jy teleurgesteld is, dat dinge nie uitwerk in jou leven, soos jy gedink het het moes, as jy in Jesus glo nie. Partykeer is die probleem nie, die story nie, dis ons verwagtinge. Hou jou hart op, volg die story, en jy gaan sien, partykeer is het morsig, en partykeer vang mense goed aan, wat jy nie kan glo nie, en as het nie vir Jesus sy genade was nie, was hier die story lang al klaar. Maar daar is genade en die story is aan die gang en ek en jy is deel. Hou jou hart op. Vra vir Jesus om hierdie story, sy story in jou hart te skryf. En miskien wil jy dit vandag vir die eerste keer doen. Miskien besef jy vandag, ek is moeg vir my eie story op my eie manier leef. En jy wil jou hart opmaak vir Jesus om sy story te skryf, om leiding te neem in jou story. Miskien wil jy dit vernuwing doen. Bid dan hierdie gebed saam. Heere Jesus, dankie dat die story nog aan die gang is. En dankie dat u vir my genade gee om deel te wees van die story. Ek maak my hart vir u oop. Skryf die story in my hart, zodat ek hierdie story verder kan leef. In Jesus' naam. Dankie dat julle vandag saam met ons tyd spandeer het. Dit was so spesiaal gewees. Nou ek weet, by baie van ons is daar 'n mindset, dat 'n Sondag is die einde van die week. En gewoonlik beplan jy dan nuwe goeders vir 'n Maandag, want dit is die begin van die week. En dit is gewoonlik maar leë beloftes. En het klink nou iets soos, maar Maandag gaan ek draf, of diet, of kar was. Of, jy kan dit nou maar self voltooi, want jy weet gewoonlik wat daar inkom. Maar moenie dat jou reis nou stop nie, want jou reis het vandag eers begin. En by Vida Nova bied ons klomp verskillende elemente om jou te help om hierdie reis verder te vat. En ek wil jou nooi en herinner, dat is jou verantwoordelikheid vir jou groei. So kyk na hierdie elemente. Eerste een is ons dagstukkies. 5 keer 'n week, maandag tot vrydag, en gaan luister ook vandag se dagstukkie wat deurgaan. Dit gaan oor koninkryk, oor hemel en aarde. Dit is so 'n belangrike topic as deel van vandag se boodskap. Tweedens is dan ons stilte tyd, 'n leesprogram waar jy lees deur Handelinge op dieselfde tyd as die dagstukkies en hulle vul mekaar aan. Onthou, as jy enige deel van die dagstukkies gemis het, gaan kyk Vrydag, gaan luister na ons podcast. Jy gaan daar alles kan opvang, so 'n opsomming van die dagstukkies, sodat jy weer op die bus kan klim en weer met die dagstukkies kan aangaan die week daarna. Ook woensdag het ons storytelling, so dit gaan 'n story wees wat ons aan jou gaan stuur, en jy gaan dan die story luister en jouself oefen oor hoe om dit te retell, 'n belangrike skill, en alles bou op tot 'n Saterdag, waar ons 'n stil word geleentheid het, 'n tyd wat jy kan reflekteer oor alles wat in hierdie week gemis het. Al hierdie elemente saam help jou om te groei in hierdie reis, en dit hou, dis jou verantwoordelikheid. Yes. En soos julle weet, kommunikeer ons met julle deur WhatsApp, maar vir hierdie reis gaan ons ook Telegram gebruik. En ons gaan die channels gebruik om hierdie elemente en hierdie inligting by jou uit te kry. So as jy nog nie Telegram op jou foon gedownload het nie, download hom, ons wil regtig jy moet enige van hierdie elemente uitmis nie. Ons gaan ook vroeg in hierdie week met die ouers in kontak kom op die tribe groepe. Nou die tribe groepe is waar ons voorskoolse, laerskoolse kinders op is, ouers op is. So as jy nog nie op een is nie, asseblief laat weet ons hoor dat ons jou op het die groepe kan sit, so ons met jou kan kommunikeer in verband met die bedtime stories wat ons begin. En dan
moet jy ook onthou, jy kan vir ons WhatsApp, jy kan vir ons bel op die Vira Nova WhatsApp nommer. As jy sikkel met enige iets of navraag het of hulp nodig het, ons help regtig graag. Ja, onthou om ingeklik te bly op alles wat ons bied. Moenie uitval nie, moenie uitklik nie. Ek hoop jy het 'n amazing dag verder. Geniet jou week en ons sien jou volgende week selfde tyd, selfde plek. Tot sins julle. Write your story, write your story. Write your story, write your story.